En welkom terug by nog 'n episode van Wat wil Jesus ons leer? Vandag begin ons met 'n baie spesiale boek in die Ou Testament. Die boek se naam is Jesaja. Hierdie boek is anders as baie van die ander boeke, want dit is vol groot woorde oor God, maar ook vol mooi beloftes wat oud en jonk kan verstaan. Kom ons begin. Ons tema vir vandag is dat God groot en heilig is en tog naby. Ons kernvers is dus Jesaja 6 vers 3. Die hele aarde is vol van sy heerlikheid. Jesaja was 'n profeet. Dit beteken hy was iemand wat baie mooi geluister het na God. God het met hom gepraat en Jesaja moes daardie boodskappe vir die mense vertel. In Jesaja se tyd het baie mense gedink hulle het God nie meer nodig nie. Hulle het hulle eie planne gemaak en soms baie verkeerde dinge gedoen. Maar God het die mense nie net gestraf of weggejaag nie. Hy het Jesaja gestuur om vir hulle te wys wie God regtig is. Nie net streng nie, maar ook liefdevol. Jesaja se boek help ons om God beter te leer ken en om te onthou dat God altyd met ons praat, selfs vandag nog. Jesaja vertel vir ons van 'n baie spesiale oomblik toe hy God gesien het in 'n gesig. Hy het God se grootheid gesien en gehoor hoe engele God loof. Alles het gewys God is belangriker en groter as enige iets anders in die wêreld. Toe Jesaja dit sien, het hy eers bang gevoel. Hy het besef God is heilig. Heilig beteken God is heeltemal goed, reg en sonder enige verkeerde dinge. Dit laat 'n mens klein voel. Maar hier kom die mooiste deel van die storie. God het Jesaja nie weggejaag nie. God het hom skoon gemaak en vir hom 'n doel gegee. Dit leer ons iets belangriks, maats. Al is God groot en heilig, beteken dit nie hy is ver of onvriendelik nie. God is naby aan mense wat hom soek. Hy praat met mense en ja, hy praat selfs met kinders. Hy praat veral met kinders. God vra toe vir Jesaja: "Wie sal ek stuur?" En Jesaja antwoord: "Hier is ek. Stuur my." Dit wys vir ons dat God mense gebruik wat bereid is om te luister en gehoorsaam te wees. Maats, God vra nie of jy perfek is nie. Hy vra net of jy wil, of jy bereid is om na hom te luister en hom te vertrou. Kom ons bid saam. Here God, dankie dat U so groot en heilig is, maar ook naby aan ons is. Help ons om mooi na U te luister en bereid te wees wanneer U ons roep. Amen. Daar sy maats, wat het ons vandag geleer? Ons het geleer dat God groter as alles is wat ons ken of kan sien. Dat hy heilig is, maar ook liefdevol en goed. Ons het geleer dat God met mense praat wat bereid is om vir hom te luister. En laastens het ons geleer dat God 'n plan het, selfs vir gewone mense en kinders. Tot volgende keer.